Goeiemiddag, ek wil nog weet, kan u ons meer vertel oor die Korbeelhuis in Carnarvon? Goeiemiddag. Die Korbeelhuisie, sê jy, jy wil meer weet oor die Korbeelhuisie. Ja. Die Korbeelhuisie se konsep kom bietjie meer as 2000 jaar voor Christus aan, né? Dit is nie oorspronklik Suid-Afrikaans nie, dit is meer in Europa, Ierland, Skotland opgemerk. En dit was nie so toegebou soos hierdie nie. In daai tyd, toe dit daar opgelet is, was dit net so hoog soos die mense self gebou, né? Dit het nie regtig so 'n dak gehad nie, dit was net so. Maar iemand in Suid-Afrika moes daarvan geweet het of was daar gewees wat die konsep Suid-Afrika toe gebring het. Nou, ons noem dit hierso die Korbeelhuis, Corbelled House. Nou die Korbeelhuis, is sy naam, sal mense wonder waarvan af kom dit, nie? Dit het dit te doen met om met klip so te bou dat dit nie in mekaar val nie. Want daai tyd was die Korbeelhuis nie met sement gebou nie. Dit was met die klei uit daai area uit waar die klip en die water gekry is. So dit was 'n kuns om met daai klei wat nog nie sement ingehad het nie, so te bou dat dit nie in mekaar stort nie. So dit is die klip is gekobbel, dit is verstaan jy? Maar dit het ook te doen met die water en die water wat oor die klippe kobbelt. Dit is waar die Korbeelhuisie se naam kom. En hy is uit die drie elemente uitgebou: klip, water en grond, né? Net dit wat hulle daar gekry het. Selfs hierdie kom ook van bome wat in die omgewing was, né? So, die Korbeelhuis is in Suid-Afrika gekom bou, of kom vervolmaak, kan ek amper sê, om vir hom 'n dak te gee en om vir hom 'n klip bo op plat te sit, want toe gebruik hulle dit later as uitkykpunt. So sou 'n boer nou kom met sy vee, wat destyds het die boere mos, toe daar mos nie plaas meer, trek die boere van streek tot streek met hulle vee, daar waar dit nou beter water en weiding is. So dan kom hy, dan kan